Kerk, as jy vanmôre in die onkologie departement instap van die hospitaal, want jy's besig om die fight van jou lewe te fight met kanker, kan ek vanmôre vir jou sê, en jy voel alleen, jy's nie alleen nie. Die Heilige Gees, die krag van die Heilige Gees is vandag saam met jou, want jy is die sigbare teenwoordigheid van God se teenwoordigheid. Jy is vanmôre die tempel. As jy vanmôre hier sit en jy sê, dit voel asof jy enkel parenting doen, jy's 'n enkel ouer en dit voel vir jou, jy kry net nie hierdie enkel ouer, hoe sukkel jy en jy's alleen? Jy is nie alleen nie. Die krag van die Heilige Gees is in jou. Jy is die tempel van God. God is saam met jou. Hy is besig saam met jou te co-parenting aan jou kind. En dis vir my so ongelooflik vertroosting vanmôre om te weet dat waar ek gaan, ek kan nêrens heen gaan waar die Heilige Gees nie gaan nie, nêrens. Hy's altyd daar. Ek hoef niks in my lewe alleen deur te maak nie. Die Heilige Gees is altyd daar. Maar net so amazing soos dit is, net so terrifying is dit ook aan die ander kant, né? Ewe skielik is God by my. En as ek reg lees, lees ek God is liefdevol. God is heilig. God is perfek. God is goed. En ek ken myself. Ek is nie een van daai twee goed, drie, vier goed nie. Ek is nie heilig. As God my sien, dan sien hy my as 'n tempel van God. Die Bybel sê ek is tempel van God. Dis hoe God my sien, maar as ek in die spieël kyk, al wat ek sien is 'n gebreekte stukkie huis. Met iemand met 'n hart vol bitterheid, 'n hart vol teleurstellings. Verloor my meer vir goeters. Sê goeters wat ek nie moet sê nie. Doen goed partykeer wat ek nie moet doen nie, terwyl die Bybel sê ek is 'n tempel van God. Voel dit nie vir my so nie. En dis die hele ding waar ek begin, dis die amazing ding van die Heilige Gees. Die Heilige Gees, Jesus beskryf hom, hy's soos 'n wind, hy's soos 'n asem, hy's altyd aan die beweeg. Oral as jy die Bybel lees van die Heilige Gees, dan sien jy waar hy iets begin, of jy sien waar hy iets initieer, of jy begin waar hy stoot en sê let's go there, of hy jou roep, of hy jou nader trek. Altyd besig, altyd aan die go. Hoekom ewe skielik, omdat die Heilige Gees ewe skielik in my is dit nie dieselfde nie. Kerk, die Heilige Gees is steeds elke dag besig in my om iets in my te doen om meer soos Jesus te word. Elke dag. Elke dag is hy besig om my bietjie te stoot. Elke dag is hy besig om my bietjie te trek. Elke dag is hy besig om iets binne my te initieer. Efesiërs 2 skryf dit so mooi, hy sê dat jy is 'n tempel van God en dat God is besig om jou steen vir steen, baksteen vir baksteen te bou met Jesus as die hoeksteen van jou tempel. Want ek wil vanmôre vir jou sê, kerk, God is nie klaar met jou nie.